Die Suid-Afrikaanse Suiwelstandaardagentskap, of soos hulle ook beter bekend staan as DSA, het talle projekte wat hulle vir Melk SA doen en waarby hulle betrokke is. En een van die projekte is onder meer 'n handleiding, en dis waaroor ons vandag gesels met Jompie Burger. Jompie, lekker om jou hier by ons te hê. Lanklaas met jou gesels. Ja. Wat is die doel van hierdie gebruikshandleiding? Lise, eerstens, die suiwelbedryf is 'n baie georganiseerde bedryf en natuurlik baie verantwoordelik en sien graag om na sy waardeketting. So, wie is die suiwelbedryf primêr? Is dan die NPO, die melkprodusente organisasie, en dan die verwerkers, die SAMPRO, die prosesseerders organisasie. En dan is daar verskeidenheid van projekte wat bestuur word onder die sambreel van Melk SA, en DSA, die of die Suiwelstandaardagentskap, is dan een van hulle. So ons sien om na die standaarde en die voldoening en bevordering van standaarde in Suid-Afrika in 'n baie kompeterende wêreld. So is vir ons krities belangrik om riglyndokumente te skryf in belang van die bedryf en seker te maak dat almal weet wie wat moet doen. So ons het eintlik gegaan en letterlik dit wat belangrik is in terme van wetgewing, vrywillige standaarde, riglyndokumente gaan opstel waar volgens ons volgens 'n stel reëls leef om die doel van die waardeketting uit te leef, en dit is om veilige voedsel en volhoubaarheid op die tafel te sit. So is hierdie gebruikshandleiding nou vir die melkprodusent as sulks? Dis korrek. Ja, ons het een geskryf vir die sekondêre bedryf en hy is in 'n proses van hersiening, maar hierdie is nou die nuutste hersiende uitgawe nommer 3 vir die melkprodusente. Nou goed, jy het verwys na volhoubaarheid in die suiwelbedryf, so rukkie gelede, so waar pas dit nou in? Fundamenteel, ons moet onthou dat die waardeketting is baie nou gekoppel aan mekaar. En net in terme van volhoubaarheid moet ons ook verstaan dat volhoubaarheid van die suiwelbedryf staan op 4 bene. So ons kyk letterlik na wat moet gedoen word in die suiwelbedryf wat noodsaaklik is om in die langtermyn nog kompeterend te bly. En as mens daai goed dan nou gaan opbreek, dan kan jy sien jy praat oor 'n sosio-ekonomiese bedeling, ekonomiese volhoubaarheid, jy kyk na plaasbestuur, boerderystelsels wat jy moet in plek sit wat nodig is sodat die produsent kan volhoubaar bly, en dan kyk jy ook na die ekonomie homself om altyd kompeterend te wees. Byvoorbeeld die verhoging in melkproduksie is afhangende van vraag en aanbod. So daar's verskeie redes wat die noodsaaklikheid van hierdie gesprek na vore bring, maar ook omgewingsbestuur. In die wêreld wat ons vandag leef, is dit geweldig kompeterend en jy moet voortdurend kan in 'n wêreld beweeg waar jy risiko's mitigeer. En ons weet van self nou al, Elise, dat die wêreld rondom ons het baie verander. Ons is in 'n globale deelnemende tipe van wêreld, en jou melk of jou produkkoper en waar die lande wat jy na uitvoer, begin al hoe meer strenger reël stel. En vir daai rede moet ons vir die wêreld kan wys as 'n verantwoordelike georganiseerde suiwelbedryf, dit is wat ons doen om volhoubaarheid in die toekoms te verseker. So dis regtig waar nodig om hierdie 4 bene in die lig te hou. Ek wil terugkom by daai omgewingsbestuur. Nou dierewelsyn is ook deel saam met omgewingsbestuur. So hoe belangrik is dit vir die bedryf? As ons kyk na volhoubaarheid, kom ons plaas hom onder die been van bestuurstelsels, praktyke op die plase by melkprodusente. Nou, ons weet dat dierewelsyn was nog altyd vir ons belangrik, want jy kan nie goeie melk produseer en jy kan ook nie jou teikens haal as jy sukkel met dierewelvaart of dierewelsyn, as jy nie die basiese reëls nakom nie. Maar die dilemma is, soos ons nou gesê het, is dat daar's 'n geweldige klemverskuiwing en 'n spesifieke dierewelsyn het 'n spesifieke onderwerp geword in die oë van die verbruiker ook. So wat ons nou letterlik doen is om te sê, goed, ons weet hoe belangrik is dierewelsyn, maar kom ons pak dit uit. Kom ons spel die reëls uit, en vir daai rede het ons dit dan nou ook deels in hierdie gebruikshandleiding begin omskryf. Om daarby by te voeg is, dit het nie net gebeur nie, ons het al reeds in 2018 goeie samewerking gesien van die Nasionale Bureau van Standaarde. Daar's
vrywillige standaard geskryf in 1918, wat ek sal nou in Engels noem, The Welfare of Dairy Cattle. Nou daarin het die bedryf deelgeneem en so ook die dierebeskermersvereniging en ook natuurlik ander wetenskaplikes. Daai dokument was geskryf en ons het gekyk hoe kan ons hierdie dokument gebruik tot voordeel van die suiwelbedryf. So inherent is hierdie dokument vir ons baie belangrik, want hy is ook gebaseer op internationale standaarde. So hy is vir ons regtig belangrik en dit is basis die norm wat ons gebruik om dierewelvaart of dierewelsyn dan uit te leef. Jompie, hoe word die sukses in die bedryf gemeet met betrekking tot die kriteria in die handleiding en wat word gedoen om voldoening te bevorder? Dit is, jy weet, om reëls te skryf is nie so moeilik nie, dit is nie maklik nie, maar die stel reëls en dis dieselfde met regulasies kan jy skryf, maar die praktiese toepaslikheid daarvan en die uitvoering daarvan aan die einde van die dag is krities belangrik. So wat ons sê is, jy moet meet om te weet. Ons het nou die gebruikshandleiding, hierdie boekie, en ons is baie trots op hom, en hy is baie volledig geskryf, en nou sê ons uit hierdie gebruikshandleiding, is daar bepaalde kriteria wat ons moet uithaal, en sê, hierdie kriteria is baie belangrik, en ons moet volgens dit gaan bepaal, wat is die vlak van bevordering wat ons maak in die bedryf. So ons haal die metingskriteria uit, en ons sê, goed, nou gaan ons 'n audit doen. Volgens hierdie stel reëls. So wat het die produsent in sy hand? Hy het die boek wat die reëls gee, hy het audit kriteria wat vastgestel is, en dan word hierdie geïmplementeer in die bedryf. Nou, dis baie belangrik dat die skakeling tussen die primêre die melkprodusent en die verwerker dan nou is. Die beginsel geld hierso van die produsent se uitset, dis die verwerker se inset, en ons moet saam aan hierdie goed werk. En daarom moet die melkkoper weet wat word van die produsent op sy fasiliteit verlang en tot 'n groot mate vice versa. So nou meet ons en die samewerkingsooreenkomste wat daar is dat die melkkoper sal byvoorbeeld vir die produsent sê, goed, ons wil graag sien waar lê jy in terme van voldoening op jou plaas. En dan gebruik ons die audit kriteria en die DSA doen die audits dan namens die melkkoper. En natuurlik ook, in baie gevalle is dit 'n eie initiatief van die produsent self, om te sê, kom audit my, want ek wil weet hoe goed presteer ek in hierdie disciplines van hierdie handleiding. So is die handleiding al in werking, die proses, die audit? Alles is in werking, ja. En bykomend tot dit wat ons nou baie opgewonde maak, is die dierewelsyn audit is amper alleenstaandend, en hy word ook, hy is klaar, so dat hy geaudit kan word. Dis vir ons baie positiewe stappe wat ons geneem het oor 'n relatiewe kort tyd, en ja, ons sien uit om basies vir die wêreld daar buite kan wys, jy weet, wat het ons vir die afgelope tyd gedoen, en hoe ons progressief al hoe beter raak, baie kompeterend in die internasionale wêreld, en ja, daar is nog beter dinge om te kom, as ons nou eers die sekondêre bedryf se gebruikshandleiding ook opgegradeer het. Jompie, baie dankie. Ja, nou, groot plesier. Dis dan meer oor 'n kode vir beste praktyke, as ons dit so kan noem, 'n gebruikshandleiding vir die melkprodusent en ook natuurlik wat deel is daarvan die waardeketting. Jompie Burger wat vanoggend met ons daaroor gesels het.